dit laas jaar ook. Right, kom ons kyk gou wat ons hier het. Ons gaan gou net 'n basiese les doen oor empiriese formule. Empiriese formule is net meer wat, dis die mees, hoe kan ek sê? As jy 'n formule neerskryf, dis die kleinste verhouding waarin jou atome bind. So jy kry byvoorbeeld, sê nou maar, C4H10 is 'n koolstof-waterstofbinding. Daai word 'n molekulêre formule genoem. Nou, sy empiriese formule gaan C2H5 wees. Dis in dieselfde verhouding, maar dis die mees eenvoudigste verhouding waarin hulle kan bind. En ons wil daai goed uitvind in hierdie les. Okay. Okay, dan kry ek gee ek vir jou ook al die vergelykings, daar's hulle. Nou kyk jy daai eerste een, Isabel, is die aantal deeltjies, né? Mol met die aantal deeltjies. Dan die volgende een is mol met die massa, dan gasvolumes en dan konsentrasies van oplossings. Kan jy hierdie skerm sien? Ja. Okay. Right. Eerste een is 'n basic som en weet jy wat, hy is so basic dat mense dit baie keer verkeerd kry want jy kan nie dink wat jy gaan nie. Al wat hulle wil weet is wat is die persentasie waterstof in daai verbinding. Dit word ook persentasie samenstelling genoem. As hulle vir jou vra wat is die persentasie samenstelling, dan is dit net wat is die persentasie kalsium, wat is die persentasie suurstof en wat is die persentasie waterstof. Ok, hulle vra nou net vir die persentasie waterstof, maar ons kan net so al die persentasies uitwerk. Eerste ding wat jy gaan, dis eintlik persentasie per massa. So wat jy doen is, jy hoef dit nie te weet nie, maar jy kies gewoonlik 1 mol. Nou, by alle empiriese formulesomme kies jy either 1 mol of 100 gram. Ok, ons kies 1 mol. Dan wil ek by jou uitvind, van die 1 mol, wat is kalsiumhidroksied se molêre massa as ons 1 mol kies? Wel, sy molêre massa is groot M, en dit is 40 vir kalsium, plus 2 maal ek met 'n suurstof en 'n waterstof. Tik gou daai in 'n kalkulator. Dit moet iets soos 64 wees. Dink ek. 74, sorry. Daai is 74 gram per mol. Dit weet julle almal om uit te werk, né? Ja. En nou as jy presentasie samenstelling sou gedoen het, as dit die vraag was, dat ek net gesê, weet wat, die kalsium is 40 gram uit die 74 maal 100, en dit gaan vir my 'n presentasie gee. Die suurstof is 2 maal 16, 2 16's op die 74 maal 100, en die waterstof is 2 maal 1, of 2 uit die 74 maal 100. Nou, en daar is al die presentaties, daar presentaties moet saam obviously 100% gee, ne? 40 op 74, maal 100, en vir hierdie doel van hierdie som obviously hoef jy net die eerste een die waterstof te gedoen het, maar kom ons doen, gaan jy geal by, 54,05%, en dan gaan ek net die waardes verander, daar is 32 of 2 maal 16. Is jy by, Isabel? Nou, die rede om hierdie som moeilik is omdat mense het so min doen, dat mense vergeet daarvan. En daar kan ons van 100 afgetrek het, daar is 2,7%. Dis eintlik nie perfek afgerond nie, ons gebruik 2 decimales, dis kom as jy by mekaar tel, kry perfek 100 nie, as jy 5 decimales gekry het, sê 100 gekry. So die antwoord is nou net daai ene, ons het sommer nou alles gedoen. Is dit fine? Ja. Ok, is het wel. Right. Ok, ons maak al groter die som. Nou kyk, hier is die ander type som. Indien ons 'n verbinding van 5,325 gram het, né? Nee. En van daai het ons groot M is dan 5,325. Ek kan nie hoor nie. Beteken dit daai 5,325 gram is die groot M? Ja. Nee, dit beteken dis die massa van die hele verbinding. Ek het 'n blokkie. So 'n blokkie. En daai blokkie weeg 5,325 gram. Dis sy massa. So daar's 'n blokkie. Daai blokkie bestaan uit koolstof, waterstof en suurstof. Indien 'n 5,32 gram verbinding 3,758 gram koolstof het, 0,31 gram waterstof het
en 1,252 gram suurstof het, wat is die empiriese formule? So ek het 'n blokkie. Hulle hoef hierdie waarde nie vir jou te gegee nie. Hulle hoef dit nie vir jou te gegee nie. Jy kon dit eintlik afgelei deur die drie massas by mekaar te tel. Nee. Sien julle? Ja. Hulle noem dit net. Nou, wat jy nou moet doen is, hulle gee vir die massas daar. Nee. So al wat ek nou moet doen is, ek moet die mol gaan uitwerk van elkeen. En dan gaan ek 'n mol verhouding. Onthou, as hulle as koolstof, waterstof en suurstof in die verhouding C2H8O1 is, dan is die bindingsverhouding 2 mol koolstof vir elke 8 mol waterstof vir elke 1 mol suurstof. So as ek nou al die molle kan kry en dit in die mees vereenvoudigste vorm skryf, dan het ek die empiriese formule. Nou, so ek gaan nou gaan en elke een se mol uitwerk. Die mol is 3,758 oor koolstof wat 12 is. Ok, maak net vir my dividers daar. Hierdie mol is 0,316 gedeel deur 1 wat waterstof is. Hierdie mol is 1,252 gedeel deur 16. Nee, ja, suurstof is 16, ja. 15,98 of 16. Doen goed daai. Ek hou van julle dit intik. Dan weet ek jy is op die bol. Is hy reg? Ja. Oké, okay. Nou die verhouding is alles decimales. So al wat ek gaan doen is, ek gaan dit regdeur deel met die kleinste getalletjie. Om my molverhouding te kry. Dit wil sê, dit is in 'n molverhouding, of jy beteken is hy nie van hom as jy so skryf nie. Skryf het eerder dan so. Koolstof, waterstof, suurstof. En dan deel ek al die waardes met die kleinste getalletjie. Dan kry ek 1 hierso. Nou, so wat is 0,316 gedeel deur die kleinste getalletjie? Is 3. Ag, is 4, nê? Ja. So daar, 4, 4, 1. So ek kry, as ek alles met die kleinste waarde deel, kry ek 4, 4 en die 1. So dis ja. C4H4O. Nou, ja. En daar is die empiriese formule. Daai ding hoef nie te bestaan nie. En ek kan jou al sê, hy bestaan waarskynlik nie. Ok. Maar, dit kon ook C8H8O2 gewees het. En hierdie ding kan bestaan. Dis molekulêre formule. Maar ons wil net empiries weet wat die kleinste verhouding is van almal punt. Is ons happy met dit? Yes. Nice. Het jy toe die aspirin som met jou juffrou uitgesort? Oor die, wacht, excuse, laat ek soek vir dit. Ek gaan nie naam onthou wat dit... Okay, focus gaan hierso. Hierso is die, kyk gauw wat ons in die vorige som gedoen het. In die vorige som het ons massas gekry. Toe convert ons die massas dadelijk na mol toe. In die volgende voorbeeld kry ons persentasies. So, daar is een verbinding wat koolstof het, wat 38,7% is. Dan is daar ook weer waterstof, en dis 7,9%. En dan is daar suurstof, wat 51,6% is. So, in hierdie geval begin ons met 'n persentasie. En ons werk, as ons met 'n persentasie begin, werk ons na mol toe. Maar, nou is het tricky. Jy kan nou die blokkie wat CHO is, die blokkie grootte kan jy kies enige gram. Want daar is iets in 'n sekere verhouding punt. Dan maak die saak hoeveel van hy goed ek het. Hulle gaan altyd in daai verhouding punt. Dink gaan jou glas kook. Moet jy gooi. Daar is die glas kook. En hierso is die liter bottel kook. As die bottel kook, sê nou maar, 70% water is, en 30% suiker is in die 2 liter bottel. Wat is die persentasie water in die glas?
Ook 70%. Nou, het moet diezelfde verhouding wees, diezelfde ding. So ek kan een 2 liter kies, of ek kan een 200 milliliter kies. Die verhouding is diezelfde. Ja. So nou kies ek, en raai gou, hoekom kies ek 100 gram? Ek kies 100 gram. Want dan kan ek elke percentage in een gram dadelijk verander. Want as jy 38,7% uit 100 gram vat, dan is het 38,7 gram. So, dan gaan ek net sê, dis 38,7 gram, 9,7 gram, 51,6 gram. Ek hoef eers dit te skryf. Ja? Excuse, ek wil net sê, Roy, vitamine A, dit was net een normale koolwaterstofsom gewees. Dis die waarheid. Yeah. Vitamine A het suurstof in. Ja, maar dit was maar net... Ja, ek weet, anders kon ons dit doen nie. Mm. Jy kon dit nie doen as jy geweet het daar suurstof in nie, want jy kon nie daar suurstof bepaal nie. Ja. Ok, so, hier is uiters belangrik. As jy met, ja? O, nee, ek sê net in elk geval, ja. As jy met percentages begin, dan kies jy net 100 gram. Want dan verander jy al die percentages na gram. So, in my vergelyking kan ek al die massas verander, al die percentages na massas verander. Want ek het 100 gram gekies. En nou moet ek net die molaire massa van elkeen van hy goed invul. Koolstof is 12, waterstof is 1, suurstof is 16. Ok, slaat gif my calculator. Ek sal die middelsteen doen. Eersteen is 3,225. Ek het die laaste met 3,225. Oké, goed. Dan deel ek alles met 3,225. Dan krijg ek een koolstof, waterstof, suurstof verhouding van 1, 1, en dan die middelsteen is seker 3 of 4. 3. Nee, is 2. 3. Ja. So, die empiriese formule is C1H3O. Is het moeilijk? Nee. Raak het moeilijker? Ja. Ons gaan nog 2 sommer nie. Skryf ge dit. Vat ge sommer nie, skryf en ge dit af. Oké, is jy daar? Nog nie. Oké, fine, take your time. Oké. Goed. Oké, hier gaan ons nou. Ek ons kyk gaan hier nou. 0,6 gram van hydrokoolstof. Hydrokoolstof is 'n koolwaterstof. So, hydrokoolstof bestaan net uit koolstof en waterstof. Een verbinding wat uit koolstof en waterstof bestaan. So, ons het 0,6 gram daarvan. Word volledig gebrand in 'n oorwaartsuurstof. Oké. Right, nou raak die probleem bykie. So, daar is een sekere hoeveelheid koolstof en een sekere hoeveelheid waterstof. En dit word gebrand, kom skryf het net so, kyk gou hierso. Dit is een koolstof-waterstof verbinding, maar omdat ek nie weet wat die verhouding het, maak ek sommer net die X en Y daar. En dan brand ek het in suurstof en hulle sê daar is oorbaat. En dit geef vir ons koolstofdioksied van 1,77 gram. So hierdie is 0,6 gram.
En dit geeft voor ons water, H2O, van 1,08 gram. Oké, okay. So 0,6 gram van een hydrokoolstof, een verbinding wat bestaan uit koolstof en waterstof, wordt volledig gebrand in een oormaat suurstof. Oormaat suurstof betekent eigenlijk geen suurstof gebruik. Indien 1,77 gram koolstofdioxide en 1,08 gram water gegeven wordt, wat is die empirische formule van die ding? Met andere woorden, wat gaan dan X en Y wees? Nou, dit is een moeilijke som. Ons nou gaan net naar koolstofdioxide toe en sy mol gaan uitwerk. Nou moet jy baie mooi uit luister, Isabel, want ons gaan nou werk met daai goed wat jy dalk klein bietjie nie verstaan. Die massa oor die molare massa. Okay. 1,77 gram gedeeld door 12 plus 16 mal 2. Daar is, lees jy van die periodieke tabel af. Kost ek gaan dit insom? Kruis is in 0,04022 mol, nee. Zo draag. Check my uit. Double check geraai. Ja, ik raai ook dit. Nee, Isabel? Ja, je kan. Jouw calculator moet slim genoeg te wees om botmas te doen. So je kan aan een hakkie sit, maar voor jouw calculator het jy nie nodig nie. Oké, okay, maar fair enough. Zit het nakkies. Nou, dat is hulle antwoord. Oké, okay, en dan gaan ik ook, kom ons skuif het net so bietjie, want ek gaan meer van dit gebruik. Oké. Okay. Kan iemand mij helpen met die water? Die mol is die massa oor die molare massa. Die mol is 1,08 en twee waterstoffen plus een zuurstof. Antwoord. Nul komma nul zes mol. Oké, okay, nou kom maar een klein stukje bij wat challenging dalk is. Nou, ik heb 0,04 mol koolstofdioxide. Nou, uit dit uit kan ik afleiden dat er 0,04 mol koolstof is. En zuurstof is die mol 0,04 mol 2. Dit is 0,08 mol zuurstof. Kijk of jullie dit verstaan. Ja. Sien nou maar, ek het 3 mol koolstofdioxide. Verstaan jy dit, Isabel? Hallo? Ja. Oké. Ek gaan net gauw dit teken in die prentjie. 3 mol koolstofdioxide beteken, daar is 1, 2, 3 koolstofdioxide. So, as ek hy tel, dan sal ook 3 mol koolstof. En as ek die suurstof tel, dan sal 6 van hulle, nou. Sien jy? Ja. Die selle met daai. Daar is dubbel die aantal suurstof as koolstof. Ok, goed. En dan gaan ek die selle doen met my waterstof en my suurstof. Ek het nie nodig my suurstof te doen nie. Ek weet, want daar is niks suurstof in hulle nie, maar ons doen dit sommer net. Vir elke 1 mol water is daar dubbel die aantal waterstoffe. So dis 0,06 mol 2 en dis 0,12 mol. En die suurstof is dieselfde as die water. Maar vir elke waar een water is daar een suurstof. So daar is net 0,06 mol. Maar ek is nie geworried oor die suurstof nie, want dis nie my koolwaterstof bestaan net uit koolstof en waterstof. So, die wet van behoud van massa of die wet van behoud van molekule van atome sê vir my dat al die atome aan die regterkant met die koolstof moet ek ook aan die linkerkant hê en al die waterstof aan die regterkant moet ek ook aan die linkerkant hê. So hierdie CXHI verbinding aan die linkerkant. Hy bestaan uit hoeveel mol koolstof? Hy bestaan uit 0,04 mol koolstof. En hy bestaan uit 0,12 mol waterstof. So die koolstof tot waterstof is in die verhouding 0,04 tot 0,12. Deel alles met 0,04. Wat krijg ik dan? 1 tot 3, nee? Ja. So, hier is my empirische formule. Hy is nog wel een som. Excuse? Hy is nog wel een som. Is dit die som?
Tik gou vir my. Ek kan jou nie hoor nie. Tik gou van die boodskap. O nee, dis ok. Ek sien dit is 'n lekker som. Is 'n lekker som. Ja, is dit wat sy gesê het? Ja, dit is 'n lekker som. Die volgende is jy op die eie. Snap het gauw, skryf het, vat gauw 'n minuut, skryf het gauw af. En dan doen ons die volgende op ons eie. Ok. Sê jy hulle reg is om aan te gaan? Ja, ek is reg. Ja. Okay, goed. Volgende. Right, kom ons kyk gou. Ek skryf jou formule neer, jy try dit. Dit gaan min of meer dieselfde werk. In eksperiment is daar soutsuur, HCl, en as 146 gram daarvan. En dit gaan volledig reageer met ystersulfiet. Wat is ystersulfiet? FeS. Sulfiet is die ioon van, ek moes gesê het yster 2 sulfiet, anders frik. En dit geef vir ons 68 gram van product X. Hier is baie lelike som. En ook Y wat 258 gram is. Ons weet nie wat, ek kan jou nou al sê wat het is. Het is ysterkloried en waterstofsulfiet. Okay, anyway. Indien al die ystersulfiet reageer, het ons dit? Sekere massa. Sorry, ons weet hier daar nie. So 146 gram soutsuur gaan volledig met 'n sekere massa ystersulfiet reageer om 68 gram van X en 258 gram van Y te vorm. Indien al die ystersulfiet reageer en X slegs uit waterstof en swaal bestaan. Nee, terwyl ei slegs uit yster en kloor bestaan. Ons weet hier die verhouding nie. Bepaal dan die empiriese formule van ei. So wat is die empiriese formule van die ysterkloried? Nou dit kan yster 2 kloried wees of yster 3 kloried. Dis die twee bekende ysters, maar ons weet nie. Ons raai nou maar net. Ok, maar anyway, wat gaan ons doen? Help. Hallo. Is die wet van behoud van massa is op die pas? Ja, altyd. So jy weet ten minste al die waterstof wat daar is gaan soen toe, ne? En al die kloor wat daar is gaan soen toe, ne? Sien julle? So gaan dit dieselfde wees as daai koolwaterstof som. Ja. Ja, so wat ek kan doen vir 'n begin ten minste, ek kan begin met my soutsuur en sê, weet wat sy mol is die massa oor die molêre massa. Kom ons doen net gou dit en ek gaan jou in die gang sit met dit. As ek dit vir jou wys, gaan jy verstaan waartoe gaan. Dis 146 gedeelde waterstof plus 'n 35,5. Tik gou daai in 'n kalkulator in. Dis 'n baie moeilike som. Op ek op 4 mol. Dis baie nice om dit te kry, ne? OK. Right. So uit daai formule kan jy aflei dat daar waterstof, kom ons skryf dit net bietjie anders. Nou moet jy baie mooi kyk, die waterstof wat ons kry is 4 mol, ne?
En die kleur wat ons kry, is ook 4 mol. Daar is 4 mol waterstof en 4 mol kleur. Met ander woorde, hierso, in die eindproduct, is daar 4 mol kleur. En in hierdie product hierso, is daar 4 mol water. Waterstof. Hoe weet ons dat er 4 mol kleur is? Is het omdat dit in diezelfde verhouding is als HCl? Yes, die waterstof en die kleur is in diezelfde verhouding als HCl. So vir elke 1 eenheid is daar 1 eenheid waterstof, 1 eenheid kleur. So as daar 8 van hom is, is daar 8 van hom en 8 van hom, né? Ja. So as daar 4 van hulle is, dan is daar 4 waterstoffe en 4 kleure, né? Ja. Maak het sin, Isabel? Ja. Isabel? Ja. So, as het soos cinema HCl2 was, net uit die lig het gegaan, dan sal het... Dat was al 8 mol kleur en 4 mol. Ja, ok. Mooi. Right, nou wat jy kan doen, dit is nou baie sneaky. Jy weet mos nou die ene is waterstof en swaal. Kom ons merk hom net gaan gepers. Hy is net waterstof en swaal. Daar is te wild gemerk. Kom ons maak net vir hom so'n perskolletjie daar. Jy weet ook, daar is 4 mol waterstof, nou. Ja. Ek kan die massa gaan uitwerk. Die water, die AS, ek kan die massa waterstof gaan uitwerk. Kijk gaan mooi. Die waterstof is, die mol is die massa oor die molaire massa. So die massa is die aantal mol, wat 4 is, maal die molaire massa wat 1 is. So die massa van die water is 4 gram. Nou. Ja. So dit wil sê, die swaal, sy massa, is 64 gram. Kijk, dit weeg 68 gram, minus 4 gram. 64 grams. Ja. Oké, ek het dit nodig gehad, het ek. Nee, ek het dit glad nie nodig gehad, dit is kind of onnodig. Hoekom, hulle vraag net eise empirische formule, nie x en y. Anyway, ons kan x en y sien uitwerk. Nou. Ja. Alright. Dan doen ek dieselfde met die eisterkloriet. Ek weet, dat is 4 mol kloor. So ek kan begin met die kloor en sê, die mol is die massa oor die molaire massa. So die massa kloor kan ek uitwerk. Dit is 4 mol mol 35,5. En wat is dit? 142, nou. Tik het gewoon een calculator. Kom, hier die tijd van die antwoord, ek nie meer dink altijd in. Ja. Hallo? So die eister is wat? Wat is die eister? 2,8 minus 1,4. Ja, mooi. En wat is dit? 1,16 gram. Ok, so nou kan ek na die vraag kyk. Ek het nou als. Hulle wil weet, bepaal die empirische formule van y. Ek kan ook die massa eister sulfiet kry. Is julle by? Die massa eister sulfiet bestaan uit 64 gram swaal en 116 gram eister. En ek kan dit by mekaar geplus het as ek die massa van geweet het. Ok, maar hulle vra nie hier die massa nie. Ons is net onbekend. Hulle wil weet, wat is y se empirische formule? Sien jy? Kom ons maak al die ander goedes klein wat ons laag gedoen het, wat ons nie meer nodig het nie. En dan fokus ons net gou op daai vraag. Right, ons skuif hierdie oop. Right, kom ons kyk wat ons het. So hulle sê vir ons daar's eister en kloor teen 'n sekere verhouding. Wat ek weet is, ek het 4 mol kloor. Nou, dit het ons reg nie begin. En ek het 116 gram eister. Dis wat ek weet. Ek skryf net gou daai is mol, anders kan jy dit mekaar raak as jy die ding gaan afneem. So ek het 116 gram eister en ek het 4 mol kloor. Ek kan dalk gaan en daai mol eister gaan uitwerk dan. Nee. Ja. So die eister se mol is die massa oor die molaire massa. Dit is 116, eister is 56, denk ek. Ja. Deel gedaan.
2,07. Reg. So wat weet ons nou? Ons het altyd se mol. Ja. Die yster tot die kloor is in 'n 2:4 verhouding. So dis eintlik maar net 'n 1:2 verhouding, né? So dis 1 yster met 2 klore. Daar's die empiriese formule. Hulle kan nou nog goed gevra het, hulle kon nou die massa yster sulfiet gevra het. Ons kan ook die empiriese formule van die HS uitgewerk het. Ons kan die gram swaal wat ons gekry het, kon ons ook in mol verander het. Ja. Dis ons laaste som. Skryf hom af. Dan is ons klaar met hierdie gedeelte. Ons gaan aan, ja. Neem. As hulle gevra het om die massa van daai yster sulfiet uit te werk, sou ons dan daai 68 plus die 25 yster sulfiet. Ja, hierdie ene yster sulfiet. Ja. Is dit die 116 gram yster wat daar was en die swaal se 64 gram bymekaar geplus het? O, okay. Sien jy? Ja. Dit maak sin. Okay. Want is ons nou klaar? As jy afgeskryf het, is ons klaar. As jy vra, dan kan ons dit doen. Ek wil net hê jy moet ook die ander ding seker maak van dat jy 'n papiertjie gekry het waar jy jou tye in die eksamen het. Ja, daar is